Hi, baie welkom bij So Jy Dink Jy Die Faktor, waar ons jou SPF Faktor toets. Ek is Mani Manning en dis my assistent Candy. Hi. En dis ons buddy, geborg deur Trappietown of Trappietouny. Ten bate van MGD. En saam gaan ons jou Siluria en Pieke Faktor toets. Ha. Hi Vibes. Hi Vibes, luister, ek en jy moet chat. Hoekom? Ek weet nie, jy is cool en als, maar dinge werk het nie uit nie, jy het net die faktor nie. Ja, so ek denk nie, dit werk tussen ons nie. Cheers! Weet jy, F jou! Trappietown sê, doen dit die SPF manier. Hi Vibes! Hi Vibes! Hoorie, ons moet chat. Hoekom? Ach, jy is cool en als, maar dinge werk het nie uit nie, jy het net die faktor nie. What? So, cheers! Weet jy, SPF jou! Dit is die faktor wat ek soek! Kom hier, Vibes! Ach, weet jy, ons het baie probleme gehad, ek en mami. Die huwelik papi, dit was maar op die rotse. Hy was op die rotse gewees, ons het gesukkel, weet jy. En dan gaan ons strand toe. En papi, hoe die son, dit brand. Hy brand van my stikkend, weet jy. Vjalle, dis net vjalle waar jy. En mami het die mooi gemaakt, sy het vir my. Ek het vir my nare bynaam. Kreefkind, sy het my kreefkind genoem. Papi, dit is jammer. Nee, ach is reg, weet jy. Trappietown en SPF, die Siluria en Pieke Faktor. Ach, hy het alles beter gemaakt, weet jy. En toe die huwelik sommer opgevlam. Hy was warm geweest. Warm hot huwelik toe. En ach, 7 maanden later, en kyk, hier sit ons met ons eerste drieling op pad. Nee, ach, is my. Weet jy, al wat ons kan sê, is SPF, hy werk.